leef as 'n nuwe mens. Soms het ons nodig om ons ou self af te lê, sodat ons kreatief kan word om te floreer. En soms is die grootste kreatiewe sprong nie 'n nuwe idee nie, maar 'n nuwe jy. Paulus skryf destyds aan 'n gemeenskap wat vasgevang was aan die een kant tussen ou patrone en aan die ander kant 'n nuwe identiteit in Christus. En dan herinner hy hulle, ware vernuwing begin wanneer jy jou ou gewoontes aflê en jou nuwe self aantrek soos 'n nuwe kleed of kledingstuk. Hy sê in Kolossense 3 vers 9 tot 10. Julle het met die ou sondige mense sy gewoontes gebreek en leef nou die lewe van die nuwe mens, wat al hoe meer vernuwe word na die beeld van sy Skepper en tot die volle kennis van God. Dis eintlik 'n kreatiewe evolusie en revolusie om nader aan God te lyk en te leef. Nou ons leef, soos jy weet, in 'n wêreld waar verandering vinniger as ooit gebeur. Werk van die huis, digitale vergaderings, konstante aanpassing kan jou kreatiwiteit of versmoor of bevry. Hoewel die COVID-19 pandemie destyds aklig was, was dit juis in hierdie slegte tyd waarin kreatiwiteit ook floreer het. Soos onderwysers wat byvoorbeeld virtuele klasse begin ontwerp het om vir leerders tuis iets aan te bied om te leer en te inspireer. Nou Paulus herinner dat wanneer jy jou identiteit vernuwe, word jy 'n kanaal van nuwe moontlikhede. Jy word 'n nuwe mens in Christus. Hoe lyk dit prakties? Kies vandag byvoorbeeld een ou gewoonte wat jou kreatiwiteit beperk. Iets wat dalk intussen soort van 'n sonde geword het, soos om jou voortdurend te ooreet. Vervang dit met 'n gewoonte om byvoorbeeld by net een bord kos te bly en stadiger te eet en nie tegelykertyd TV of iets op jou selfoonskerm te kyk of te lees terwyl jy eet nie. So raak kreatief hoe jy vir jouself kos opdien. Simonton herinner dat wanneer 'n mens jou nuwe self omhels, word jou kreatiewe moontlikhede en vermoëns meer. Dit brei uit, omdat jy nie meer deur jou ou beperkings vasgehou word nie. Nou, het gaan nie net oor eet nie, het kan enigiets anders wees, waarin jy dan kreatief leef as 'n nuwe mens. Jou geestelike vernuwing en jou kreatiewe groei loop eintlik hand aan hand. Leef geïnspireerd.